Ons kyk nou na hoekom sojaboonpryse verder onder druk kan kom. In hierdie week se AMT graanprysoorsig moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri, bespreek ons hoekom sojaboonpryse verder kan daal en hoekom oliepryse bykans 8% gedaal het die afgelope week. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. In die ekonomiese nuus het die rand versterk na R17.90 per Amerikaanse dollar en is nou min of meer op dieselfde vlak as wat ons in 2023 Maart maand gesien het. Ons verwagting is dat die rand meestal nog sywaarts kan verhandel tot volgende week se rentekoers aankondigings wat baie interessante bewegings in die markte kan veroorsaak. Die Brent olieprys verhandel laer op $71.40 per vat. Die Brent olieprys het sedert laasweek maandag met ongeveer 8% gedaal as gevolg van die VSA en China se vraag na olie wat toenemend onder druk kan kom soos hulle ekonomiese groei ook besig is om te verswak. Saudi-Arabië het hulle amptelike verkoopsprys ook dan afwaarts aangepas wat swak vraag in Asië op hierdie oomblik aandui. Dan word daar ook nog verwag dat Libië se produksie binnekort kan verhoog wat OPEC genoodsaak het om die voorgestelde 180,000 vatjies per dag verhoging nou uit te stel tot en met Desember. Natuurlik met die hoop dat vraag eers bietjie kan herstel en die impak op pryse nie so erg is nie. Al hierdie faktore saam plaas nou baie druk op die olieprys. As jy die jaar 'n draai by Nampo Kaap gaan maak, moet jy nie die Zematic stalletjie misloop nie. Hulle is by standplaas 119 en kan presies vir jou wys hoe Fieldnet Pivot Watch jou lewe gaan makliker maak. Fieldnet Pivot Watch moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Johan wat vir ons meer oor Safex markte gaan vertel, as ook die faktore wat internasionale pryse op die oomblik dryf. Baie dankie Johnny. Die nuutste witmieliespotprys styg week op week na R5.523, terwyl die Julie 25 prys styg na R3.915. Die nuutste geelmieliespotprys styg week op week na R4.133, terwyl die Julie 25 prys styg na R3.765. Op die plaaslike mark het laer voorraadvlakke veral vir witmielies die prys nog op 'n hoër vlak gehou en kan die prys nog opwaarts beweeg nader aan die einde van die jaar. Die verwagting dat ons dalk hierdie seisoen later reën kan kry, kan dalk nog opwaartse potensiaal vir ons plaaslike mark skep. Op die internasionale mark het die CBOT mielieprys ook opwaarts beweeg, maar het dit teen Vrydag weer begin draai omdat die fondse hulle kort posisies begin toemaak het. Ons kan nou meer oesdruk op die Amerikaanse mark begin sien, wat heel moontlik die pryse weer kan begin afdruk met van die analiste wat verwag dat ons teen die middel van Oktober weer 'n nuwe laagtepunt kan bereik. Vrydag kom die USDA se nuutste oeskattingssyfers uit, wat dalk 'n klein bietjie kleiner mielieoes in Amerika kan aandui weens die droë en warm weer wat onlangs daar is, maar die verwagting bly dat ons steeds 'n geweldige groot oes hierdie jaar kan realiseer, wat die opwaartse prysbeweging gaan teenwerk. Ons gaan dan ook nou begin oorbeweeg na wat in Brasilië aangaan en kan dit dalk ondersteuning na die mark bring as die reën daar wegbly. Die sojaboonspotprys styg week op week na R8.630 met die Mei 25 prys wat styg na R7.750 per ton. Die sonneblomspotprys styg week op week na R8.975 met die Mei 25 prys wat styg na R8.750 per ton. Die CBOT sojaboonprys het dieselfde tendens gevolg as mielies laasweek, maar het Vrydag se daling in pryse 'n groter effek op sojabone gehad. Reuters het 'n opname gedoen oor die Brasiliaanse sojaboonproduksie met resultate wat gewys het dat alhoewel dit tans droog is, hulle oes met ongeveer 14% kan groei jaar op jaar as gevolg van beter genetika en 'n 1.4% uitbreiding in die hoeveelheid hektare geplant. China koop steeds sporadies sojabone by die VSA, maar is hulle wel bekommerd oor die hoeveelheid wat tot op hede uitgevoer is. As ons huidige uitvoere moet vergelyk met laas jaar, wat al klaar die swakste uitvoerprogram in die afgelope 10 jaar was, is hulle tans omtrent 5 miljoen ton agter, wat aandui op baie lae vraag vanaf China. Die fokus gaan egter nou skuif na Brazil se weeromstandighede en kan ons dalk bietjie later aanplanting sien as gevolg van 'n droër weer wat voortduur.
As Brazil wel die 14% groter sojaboon-oes realiseer in die komende seisoen, soos direkteurs aangedui, en China kom nie terug na die mark in 'n beduidende manier nie, is daar nog baie afwaartse potensiaal vir pryse. Ons moet wel noem dat die sojabone deel is van die oliekompleks en dat hoër markpryse oor die algemeen sojaboonpryse saam kan optrek of ten minste 'n vloer vir die prys kan skep. Die koringspotprys daal na R6.220 met die Desemberprys op R6.080 per ton. FSA se voorraadvlakke lyk steeds goed, maar het minder voorraad uit die belangrike produksieareas die prys laat styg week op week. Plaaslik beweeg ons na die einde van ons seisoen en sien ons dat invoer ook minder begin raak, soos plaaslike verbruikers begin plek maak vir die oes wat kom. Hulle wag dan ook om te sien wat die kwaliteit van ons plaaslike koring is, wat dan gaan bepaal van waar ons koring sal moet invoer om aan kwaliteitsstandaarde te kan voldoen. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban daal laasweek na R5.596 per ton, terwyl die produsente invoerpariteitsprys van uitgedorpte Argentynse grondbone verder daal na R27.650 per ton en die katoen invoerpariteitsprys verhandel nou op R9.750 per ton. Baie dankie Johan, baie interessant. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende, groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri, laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Fieldnet by Lindsay en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Stuur vir my 'n WhatsApp as jy by een van ons gewilde WhatsApp groepe ook wil aansluit. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.